ek hier gekom? Anders gestel, wat maak ek as witboer hier in Afrika? Dis die soort vraag wat op baie boerewonings gevra word as gevolg van die politieke en finansiële chaos en die onverdraagsaamheid daarmee en dan nog ook die droogte. En die antwoord hierop is natuurlik heel eenvoudig. Ons is hier vir 'n tyd soos nou. Ja, vir 'n tyd soos nou. Maar om hierdie waarheid te verstaan, beteken absolute inzoom en fokus daarop. En dis presies die rol van 'n ekonomis. Om die sukkels te laat verstaan dat ons eintlike taak nou eers op hande is, waarvan die eindresultaat van dit inderdaad sal beteken dat Afrika die kosmandjie van die wêreld sal word. Die vraag bly egter, wie van ons sal soos die betroubare en verstandige slaaf wees aan wie die huisheer die verantwoordelikheid toevertrou om sy huishouding te bestuur en aan sy mense hulle kos op die regte tyd te gee? Dit terwyl Afrika se kreet is, gee vir ons brood, in 'n tyd dat Afrika oop voor ons lê.